bonds that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. Nou ja, ons sit die hele klomp en allemaal wonen nou. Baie lekker om jy twee seeskilpe baie bietjie te gesels. Dis ons een baie goeie tyd hier so. Ons beleef dinge in een goeie tydperk in ons levens. Ek die, wou nie iets gesê het, want wat ek nou eindelijk vir julle gesê het. Ek wou gesê, ja, Annetjie, vooral vir jy. Annetjie, jy kan ook maar bietjie luister. Ek het net al gesê dat het baie lekker nie allemaal hier te hee. Alle dag so vir dag, die hele familie is was. Dus jullie twee hebben een goed deel van ons groep, van onze familie en van onze mensen. Dat ons heel baie graag geweest is en ons mis jullie verzeker. En zo hopen we voor jullie ook een baie mooi jaar. Tot is dan weer zelfs. Of door die demcamera of zomaar oog tot oog. Ik is Annika en ik is baie blij. Want gisteren dat ik verjaar en ik heb een klavier gekregen. En ek is ook blij, want dit is vakantie nou. Dit is ons nou vakantie en hy het ons een extra paar weke gekry as gevolg van die coronavirus. En vir hierdie vakantie wil ek graag bietjie klavier leer, paar liedjies van YouTube af leer. En ja. My name is Samuel. And what I enjoy is this holiday. We got to go to the Kruger National Park, which is so cool. So we got to see like animals. Have you already been there or are you going? No, we have. Oh, great. We got to see animals and we got to see wild dogs and cheetahs, which is really nice. And yeah. And what do you think about Gauteng? Because you, I know you're coming from Cape. Do you like Gauteng better or what is better? Cape Town or Joburg? Well, there's good things about both, but this one, this scouting is, I'm enjoying a bit better. There's much more friends and you're able to, like, there's much less wind, so you can do much more things. Yeah, I think this place probably is a bit more. Ah, great. Good, thanks. Okay, volgende het ons hier die rubberkassie voor ons. Ek het die rubberkas, hy weeg nou so 25 kilogram, hy eet nie eindelijk meer nie, maar Christian, vertel ons bykie iets oor jou. Ek het nou my speech by die huis vergeet, waar ek was regtig dankbaar om by een nieuwe hoërskool te begin met nieuwe vriende en toe die school nou begin moeilik raak en nou is het vakantie met die coronavirus, so lewe kan nie beter raak nie. Okay. Goed, so, hulle sê, hulle het laatst jaar gesê, lewe kan nie beter raak nie, toe jy graad 7 was, die story van die groot vis en die klein dammekie, as jy kan teruggaan, laarskool toe sal jy teruggaan, is hoërskool alright? Ek moet sê, die laarskool was lekker, maar hoërskool is the place to be. Okay, nou maar ons hoop die dinge loop mooi, en ja, praat later. Dankie, bye. Ja. Wat eet jy in die hand? Eet jy meer, hou jy meer van vleis of meer van groente? Meer van vleis. Meer van vleis. Hoe oud is jy nou? Wat 'n graad? 7 en ek is graad 2. Wie is jou juffrou of meneer? My juffrou is Skoma. En wat het hierdie laaste jaar gebeur wat vir jou die lekkerste was? Ok, wat oma? Natuurlijk. Was jy in die see toe gewees? Ek ben in die see gaan kuier, op vakantie. Ok, goed omaat. Ek is baie blij dat ons een paar langer vakantie het. En ek is ook baie blij dat allemaal een plan kon maak om vandag by mekaar te kom en lekker te kuier. My name's Anna Grace and
play the violin, but my violin was too big, and my violin teacher was to also still new, and then she didn't really know. So then I got another violin teacher that was very good, and he knew it was actually too big. Okay, that's fantastic. And when is your birthday? The 8th of December. 8th of December. Ah, great. Thank you. Okay, hallo daarso, dis alweer ek. Ek moet praat met hom sê nie, maar ons sê ons is baie happy hierso. Niemand het die virus nie. Ons gaan nog aan daarso. Ons is gezond, ons is meer as 50 mensen in die park saam, maar dit is goed daar so. Ek vertrouw niemand anders het virusse nie, so is ons goed. Ons is blij om allemaal saam te wees, lekker om hier te wees. Toen moet ik iets sê, iemand van my tips, niks nie. Okay, yeah, dankie, wat ek wil sê, okay. Okay, sê ons, wat is jou naam? My naam is Bea. Bea, wat is school is jy? Hoe oud is jy? Wanneer verjaar jy, Bea? Ek is in Dave Malarbe. Ek is graad 5. En ek verjaar is heel lang. Oké, okay, Bea, wie is jou favorite oom in die wereld? Oké, okay, ek maak net 'n grapje. Bea, sê vir ons, wat is die een ding wat jou die laatste jaar die blijste gemaakt het? Dis vakantie. Dis vakantietijd. Hey, nou praat jy. Oké, okay, dankie Bea. My name is Caleb and I am very grateful because this year was a very good year because I recently got baptized, and I'm also very grateful for, thankful for God's grace in this time of coronavirus, so we don't have to be so scared. Great, fantastic. Jy weet reg, jy kan. Ons het 'n nuwe kaart blanche aanbieder, ons kan sien, is 'n baie professionele aanbieder. Lelani Kingsley, sy is nog 'n bietjie nervous, maar sy het die talent en dis hoekom sy vandag hier is, om haar bietjie meer, om ons bietjie meer van haar te vertel. Lelani, oor na jou. Kameras rol. Kameras rol. So, almal het van amper almal van die Kingsley family het al klaar gesê, ons het 'n groot verandering gehad hierdie jaar, maar dit was definitief 'n groot hoogtepunt vir my, dat ons nou in Gauteng is en obviously nou waar die familie is, maar ja, ons geniet het en ons God het so baie nuwe mense in ons lewens gesit en ja, ek is dankbaar vir die verandering. En ek dink die hele coronavirus is ook, daar is so positieve goedjies wat al klaar vir ons gebeur het in terme van net rustiger wees en dinge kan bedink en evaluate, en ja, ek dink daar is seker nog meer positieve in die volgende maand dat ons by die huis is en meer thuis is, dink ek daar seker nog meer dinge wat ons kan geniet. Nou maar met die coronavirus en dis is alles nogal, ek wil nie sê negatiewe dinge nie, maar dit is dinge wat nie so goed gaan nie. Ek dink wil jy nie vir ons 'n grappie vertel? Net om bietjie in 'n ligter lyn, vertel ons net 'n grappie. Oké, okay, ek maak dit sommer net 'n grappie, Lani. Dink dit goed om jou te sien en jy staan nie. Dankie. Okay, ek dink grappies op 'n stokkie. Dankbaar die Gorgeous het gister verjaar, al 11 jaar oud. Sy is fantasties. Al drie die kindertjies is oulik, hulle groei. Ek en Anne-Marie het gister 16 jaar getroud gewees. Dis fantasties. En dit gaan goed. Het is blij, ons kan allemaal hier wees vandag. Die familie, opa Ben gaan goed. Het is blij, ek kon een rukkie by ons keier. Het is lekker om te sien. En ja, het is lekker om allemaal te sien. En buiten vir die klein probleempie soos moet by die huis bly as gevolg van die virus, is ons allemaal gezond en dink het gaan goed en ons is baie voor dankbaar te wees. So, it has been a great year. Big changes, moving to Gauteng with our family, so now we're closer to the rest of the Burger family, which is a whole new experience. Yay! So
So that's good. Good news. Fantastic news. For them and us. But yeah, it's wonderful being in Gauteng. Loving the sunsets. There's no, you know, big flat mountains blocking our view. But it really is good to be here and see what God's got for us in this time of craziness with coronaviruses. I'm grateful that God's on the throne still, and that we've got our family and loved ones close by, even if we're contained into small spaces and at home all the time. But we love each other, so yeah, it's wonderful. Good news. Cool. Ek moet sê, was vir my nogal baie uitdagende jaar gewees om bietjie by die huis te wees. Maar die stilte doen 'n mens goed. Jy vind jouself, jy leer jouself beter ken. En ja, jy vind vrede met jou Skepper, want jy kom agter as dinge wat so van die lewe wat dit vir jou bied, wat geld nie kan koop nie. En ek dink mens besef net hoe groot is God se genade vir ons elkeen. Ja. Waar moet ek kyk? Laat hard en duidelik. Okay, dis reg. Okay, is my baie ongemaklik aan hierdie kant van die kamera. Ek is altyd aan die ander kant. Praat mooi duidelik. Okay. Wat ek het sê, vir my is familie nog altyd baie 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 belangrik. Is my heerlik dat ons almal hier kon wees vandag. Ons het dis nou ons derde probeerslag net vir hierdie jaar. Ons het al, ek dink, helfte van ons almal het al vier, of helfte van almal het al vier jaar, en uiteindelik kon ons by mekaar kom. En ek dink in hierdie onsekere tye is dit juist belangrik, want niemand weet wat nou voor lê en hoe lank gaan ons in ons huise gesluit en toegesluit moet wees en net op ons eie gesinnetjies moet staat maak nie. Maar vir elkeen van julle wat hier is, julle is vir my baie belangrik, en mag ons nie te veel beïnvloed word deur al die vrees wat om ons is nie, en regtig net die goeie daarin sien en sien met hoe min kan ons daar klaarkom, en dat dit wat ons hier het vandag eintlik alles wat ons nodig het. Yay! What? Hello guys, my name is Mika, and my favorite part in the holidays was you know, not school anymore, and yeah. And anything else this year that happened that made you happy? That we went to go to my friend's house. That's very nice. What's your friend's name? Hope. Hope? Yeah. Okay. And what are you looking forward to most this coming year? I'm having friends over, and okay, great, thanks. Sarah. Okay, dan het ons laaste en natuurlijk die minste, Amelie Burger. Amper vergeet van haar, maar ons het die camera weer opgestel, een regte kleine grapkas. En Ameliekie, vertel vir ons bietjie, hoe oud is jy en wat het jou gelukkig gemaak hierdie jaar? Ag, en dat het vakantie is. Wat was vir jou die lekkerste gewees hierdie jaar wat gebeur het? Vakantie. Vakantietye? Ja. Ok, en sê vir ons, hoekom is jy een grapkas? Is jy grapkas gebore of het jy later een grapkas gebore? Later? Jy hou maar net van grapjes. Ek denk jy is gebore om te hou van grapjes. Wees ons bietjie jou beste grapje wat jy het. Dis allemaal een grapkas. Hallo Annikie. Nick, ek weet nie wie al toe daar is nie. Dit is vir my baie lekker om jy so lekker jaloers te maak. Jy sit daar by die Kaap, ons hele klomp sit hier so by mekaar. Ons dink aan julle, en ek hoop julle dink aan ons ook. Vir die oomlik wil ek nie dit sê, so anhou is ook okasie gee. Ons verlang vir julle. En ons allemaal so. Ja, allemaal. Miss julle. Miss julle. Bye. Bye.